Hallo julle, so dis die laaste dag van die eerste week van Rebuild 2.0 waar ons lekker bene gaan oefen. So kom ons begin met die opwarming. Ons doen net so 'n paar hip openers. Aan die ander kant. Dan doen ons 'n paar side-to-side lunges. En 'n paar standing butt kicks. Om die hammies op te warm en om ook terselfdertyd die quads te strek. Quads is bobene, vir die wat jy weet nie. Okay, en dan jaag jy hoendertjies. So jy sal lekker kuit strek, toonpunt op. So kuit en 'n hamstring strek. Alright. Goed, ons gaan begin. Dis 'n paar oefeninge en ons gaan werk vir 30 sekondes en dan gaan ons dadelik begin met die volgende oefening. En dan gaan ons ook so die eerste klomp oefeninge staande, gaan ons 'n waterbreek vat en dan gaan ons 'n paar oefeningkies op die mat doen om hier af te sluit. So ek sal die timer start, jy kan net volg. Okay, ons gaan begin met squats. So jy kan dit of bodyweight doen of jy kan dit met 'n gewiggie doen. Ek gaan sommer net 'n baksteen vashou vir so 'n bietjie ekstra gewig. Okay, en kom ons begin. Drie, 2, 1. Okay, ons hou onder en ons pals. Okay, sit lekker terug op 'n stoel. Jou zip is opgetrek, so jou kor is styf en jou bolyf is regop. En jy hou dit so laag as wat jy kan. Om asem te haal. Diep in, diep uit. Okay, 10 sekondes. Hou 'n bietjie laer. 3, 2, 1. Okay. Nou gaan ons met een been 'n back lunge en 'n knee drive doen. Ons het hom ook al voorheen gedoen. So ons gaan back lunge, voet op. Heupe kyk vorentoe, bolyf is reg, regop. Okay, maak reg, laaste een. En ons gaan die onderhou en pals. Okay, hou jou zip op. Gewig is op die voorbeen. Agterste been is dit vir balans. Op en af. 10 sekondes. Hou. Gaan 'n bietjie laer af as jy kan. 3, 2, 1. Skop dit gou uit. Sal aan die ander kant. Okay, reed. Here we go. Watch daai knie van jou voor dat hy nie inval nie. Okay, laaste een op. En ons hou agter en ons pals. Gewig is op die voorbeen. Lyf regop. Well done, vasbyt.
'n bietjie laer af as jy kan. 10 sekondes. 3, 2, 1. Okay. Shake it out. Okay. Volgende een is skater lunges. So ons gaan kant toe lunge en die grond raak. Okay. En dis stadig en beheerst. Okay, gaan ons. Gewiggie is opsioneel. Jy hoef ook nie die grond raak as jy gewiggie vashou nie. Jy kan net so afsak. Bolyf bly regop en sterk. Werk uit jou boude uit. Drie, 2, 1. Okay. Well done. Okay, volgende een is 'n good morning. Good morning. En 2 butt kicks. Alright. Ready, go. Reguit bene af. Butt kick. Sterk op. Reguit bene af. Butt kick. Sterk op. Soos jou boude wat uitstoot. Maar hou jou zip opgetrek. Dat jy net jou rug uitwerkie. So, jy gaan af. Totdat jy strek, 'n lekker strek in jou hamstrings voel. En dan skop jy. So hard as jy kan jou boude. Laaste een. Well done. Okay. Laaste oefening. Nee, ek jok. 2. Nog 2 oefenings. 'n Squat. 2 front kick. So ons gaan squat. Skop. Squat. Skop aan 'n been. Goed. Let's go. Core sterk. Keep going. Five secondes. 3, 2, 1. Okay, laaste een. Toe raises. We gaan net staan. Vinnig op. Stadig af. Vinnig op. Stadig af. Hou jou balans. Hou so vir 'n stelling of 2 bo voor jy afgaan. Drie, 2, 1. Okay. Well done. Kom ons vat gou 'n slukkie water. En dan gaan ons die laaste paar oefeningkies op die mat doen. Alright. So, eerste een wat ons gaan doen is glute bridge en glute holds. Okay, en ons gaan werk vir 60 sekondes elkeen. Right. Okay, so jy lê met jou bene gebuig, dat jou vingerpunte jou hakke kan raak. Jy gaan jou zip optrek en jy gaan lig op, squeeze jou boude bo en af. Op, squeeze bo en af. Gaan in jou eie pas, stadige beweging, squeeze bo af. Well done. Squeeze af. 20 secondes. Vir 'n ekstra uitdaging kan jy hande wat lig te wys. 10 secondes. 3, 2, 1 en ons hou daarbo. En ons hou hom net. Squeeze, squeeze, squeeze. Hou jou zip opgetrek. Fokus op jou boutspiere. Hulle moet styf trek om hulle op te lig. Jou core is ook geaktiveer. Ons gaan net daar hou.
Goed, ons gaan nou begin puls. 3, 2, 1 en ons puls. Op en af. Op en af. Squeeze, squeeze, squeeze. Vastbyt, vastbyt, vastbyt. Die boutspier is baie belangrik. Op en af, op en af. Tien secondes. As jy moet, kan jy stop, maar hou dit daarbo, trek jou zip op, baie belangrikheid in jou larig seermaakie. 3, 2, 1 en stadig af. Ok, trek dit gou vir 'n oomblik jou knieë na jou bors toe. Rol jou heupe. Goed, ons gaan op 'n sy draai. Ok. En dan gaan ons die boonste been vorentoe vat. Onderste been gaan nou werk vir ons binneboude. Ok, en ons gaan dit lig, squeeze bo en sak. Lig, squeeze bo, sak. Ok, op en af. Jou core bly styf. Zip is opgetrek. Reguit been, reguit been. Ok, well done, al vat. Baie mooi, keep it up. Laaste 10 secondes. En dan gaan ons vir 30 secondes puls. Ok, en ons puls vir net vir 30 secondes, come on. Hou vas, hou vas, hou vas. Come on, jy kan dit doen. Tien secondes, vastbyt, amper daar. Laaste bietjie, 3, 2, 1. Woe! Ok, ander kant. Laaste een vir die dag. Laaste een, julle, well done. Ok. Voorbeen is vorentoe gebuig, onderbeen is reguit, heupe is oop mekaar. En ons lig en sak. Lig en sak. Reguit been op, af. Maak seker jou tone. Kyk net vorentoe. Halfpad, well done. Lig en sak. Tien secondes, well done. So nog net die 30 secondes puls oor, dan is klaar julle. Kom vastbyt, laaste bietjie. En ons hou bo vir puls. Klein bewegingkies, sterk bewegingkies. Reguit been. Op en af. Jy sal voel dat een van die kante was vir jou makliker as die ander kant. Dis baie normaal. Hierdie is my moeilike kant. 10 secondes. Op en af, vastbyt. 3, 2, 1 en ontspan. Wel gedaan julle. Kyk, cool down, ons begin sommer met daai binneboude wat ons nou so hard gewerk het. So sit gou 'n butterfly stretch. Bene lekker by mekaar. Rol jou heupe vorentoe. Lê 'n bietjie vorentoe wat ook al lekker voel. Jy kan jou bene op en af beweeg of jy kan hulle platter druk. Ok, dan maak ons een been reguit. Arm strek oor, kant toe. Toon is geflex. Ja, aan die ander kant.
op en oor. Okay, volgende strek. Sit gou op ons knieë. Vir 'n hip flexor stretch, so een been is vorentoe, lunge vorentoe. Trek hierdie spier op, dan gaan jy of trek jou boutspier styf eerder, dan tilt jou heupe vorentoe en druk vorentoe. Dan gaan jy 'n baie lekker strek voel. Gaan jou arm opstrek. Hierdie flexors van ons is baie styf omdat ons vandag se lewe verskriklik baie sit. Dan raak hulle styf. Okay, skop ons voorbeen vorentoe. Ag, ek bedoel reguit. Jy hoef nie die grond te raak nie, jy kan ook net regop sit. Okay, aan die kant. Boutspier styf en vorentoe. Okay, skop haar reguit voorste been reguit. Okay, van hier af gaan ons sit vir 'n figure 4 stretch, 'n bietjie daai glutes te strek. So jy gaan die een been reguit maak, ander been oor en jy gaan hom optrek. Okay, en dan die boknie kan jy selfs bietjie uitdruk of jy druk hom net so tonus geflex. Jy sit regop met jou lyf. Tilt jou heupe vorentoe, dan gaan jy beter strek voel. Right, aan die kant. Daar sy, kom ons vat gou asem in, uit, val vorentoe en rol stadig op. Daar sy julle, well done. Dit was nou Rebuild 2.0 se eerste week wat verby is. Baie dankie dat jy saam met my geoefen het en dan sien ons mekaar weer maandag. So gebruik môre om lekker te rus, ontspan, foam roll as jou spiere styf of nie lekker voel nie, gaan swem, stap. Active recovery is die beste manier om van daai melksuur gevoel ontslae te raak om daai stywe spiere weer lekker los te kry. En dan sien ons mekaar maandag vir week 2.